Ek is vandag by Hoërskool Cloetesville in Stellenbosch, by Matrieks wat vandag die geskiedenis se tweede vraestel klaar geskryf het. Gavin Jagers, hoe was vandag se vraestel vir jou gewees? Dit was onder die knie, ek kan dit gehanteer het. Al die vrae kan ek beantwoord het. Ek het dit gemaklik gevind en dit was maklik vir my omdat ek het basies die vrae wat hulle gevra het, het ons alreeds afgehandel saam met die meneer wat vir ons geskiedenis gee. Ek het altyd begin soos meneer Voes geleer het om in die langvraag te begin en dan gee dit vir jou 'n goeie agtergrond in jou bronvrae te beantwoord. As jy jou leerders goed leer ken en dan kan jy met hulle werk en ek dink dan kan jy veral in ons omstandighede waar ons leerders meestal uit agtergeblewe gemeenskappe kom, is dit belangrik dat jy hulle agtergrond moet ken en daardeur kan jy vir hulle verder vat en vir hulle leer. Die eerste gedeelte van die vraag is die brongebaseerde vraag. Was daar iets in daardie brongebaseerde vraag wat vir jou 'n bietjie uitdagend was, wat jy 'n bietjie mee gesukkel het? Ja, soos ons gesê het, 3.4 wat toe van die Quodessa, wat baie toen het meer in diepte gelees het om te kan verstaan wat regtig hulle vra. Verduidelik vir my hoe jy die spotprent van Zapiro geïnterpreteer het wat in vandag se vraestel was. Hy was die voorsitter, Desmond Tutu, en die ondervoorsitter, Alex Boraine. Hulle was nou in 'n grot in en besluit wat is die waarheid en hoe kom 'n mens by die waarheid uit. En dit was nou hulle manier om al die slagoffers en al die skuldiges bymekaar te kry en om die regte pad te volg. Okay. Dink jy dit is belangrik om baie koerant te lees en te weet wat in vandag se nuus gebeur? Ek dink dit is, want as jy nie koerante lees of nuus kyk nie, dan sal jy nooit weet wat in die wêreld vandag aangaan nie. En dan sal jy baie meer sukkel om die vrae te beantwoord en dan sal jy ook nie kan basies weet wat 'n agtergrond is nie. Hoe belangrik dink jy is dit dat kinders vandag geskiedenis neem? Dink jy dis 'n vak wat hulle kan help wanneer hulle dalk wil verder studeer? Wat is jou mening daaroor? Ek dink dit is 'n vak wat vir hulle kan help om verder te studeer, veral politieke wetenskap, waar kinders bietjie meer gaan leer oor die alledaagse gebeure in die wêreld. En omdat ons wêreld vandag so oop is en kinders kan reis waar hulle wil, ander lande besoek, en daarom dink ek dit is belangrik dat kinders moet weet wat in die wêreld gebeur.